Goed, ons sien dan oor vers 4, dis verseël. Wanneer was dit geopen? Die profesie ook nog met u doen. Die 7de bassein, in die tyd van die 7de kerk, die 7de seël, die 7de bassein. Maar in die dae van die stem van die 7de engel, wanneer hy met die bassein sal blaas, die 7de bassein, dan is die verborgenheid van God volbring. En ek wil hy nou sien wat daar staan, dan sal hy, soos hy die blye tyding aan sy diensknegte, die profete, verkondig het. Al gaan u vanaand skokkende inligting uit die Bybel ontvang, Jesus noem dit die blye tyding. Alhoewel vanaand se inligting wat soet is in die mond en na bitterheid gaan verander. Wat se tyding is dit? Wanneer jy net nou geskok is, onthou asseblief, die Bybel noem dit wat se tyding? Goeie tyding. In vers 10, toe neem ek, en dis waarom u vanaand hier is. En ek gaan vanaand hierdie profesie in ons hand neem. Ons gaan hierdie profesie eet vanaand. Ons gaan dit bestudeer. Toe neem ek die boekie uit die hand van die engel. Ek eet dit toe op. In my mond was dit soet soos heuning. U gaan vanaand verbaas sit oor die duidelikheid van die woord. Maar as jy die implikasie besef, wat gaan daardie soet inligting in die maag word? Wanneer kry jy mense holkol op jou maag? Wanneer word jy bleek? So wees gewaarsku. God wil ons vanaand seën. U gaan vanaand hier uitstap geskok. Ons moet dus voorbereid wees. As die Here ons gaan seën, gaan ons uiters geskok wees. Ek is nou klaar met die inleiding. Kom ons lees nou die droom wat ons vanaand gaan bestudeer. Onthou jy die eerste in Daniël 2 wat ons bestudeer het? Ons gaan vanaand die tweede gesig uit die boek Daniël bestudeer. Is u gereed? Die gesig, Daniël 7 vers 1. In die eerste jaar van Bélsasar, die koning van Babel. Hier's 'n hele paar jaar later, toe ons Daniël 2 gesig bestudeer het, was dit aan die begin van Nebukadnesar se regering. Nebukadnesar was Bélsasar se oupa. 'n hele paar jaar later nou al. Ek dink as ek reg onthou, meer as so 24 jaar as ek nou moet skat. Want Daniël 3 trek hier by 26. In die eerste jaar van Bélsasar, die koning van Babel, het Daniël 'n droomgesig gesien, die gesigte van sy hoof op sy bed, toe dit in hierdie hoofstuk opgeskrywe. Hierdie hoofstuk gaan dit nou vertel. Die gesig wat Jesus gesê het, ons moet gaan bestudeer. Vers 2. Daniël het gespreek en gesê, ek het in die nag in my gesig gesien en kyk, die 4 winde van die hemel het die groot see in beroering gebring. En wat ek vir julle eintlik moes byplaas is Openbaring 17 vers 15. Die waters waarop hierdie hoer sit, is volke en menigtes en nasies en tale. Dis wat die water, wat die see beteken. Uit die nasies het die volgende dinge gebeur. Vers 3. En 4 groot diere het uit die see uit opgeklim. Dis wat Johannes nou in sy droom sien. Uit hierdie see wat in ontroering kom 4 diere na vore. Die eerste een was soos 'n leeu. Ons gaan nie baie aandag aan die eerste 3 diere gee nie, want Daniël vra nie eens vir die engel wat dit beteken nie. Hy het geweet en ons weet ook uit Daniël 2 al wat dit beteken. Daniël gaan net aandag vra en meer inligting vra uit van die 4de dier, maar kom ons kyk verder. En kyk, 'n tweede dier het gekom, die beer. 'n leeu, wat uit die see het opgekom, na die leeu het 'n beer gekom. Daarna het ek gekyk en 'n ander een, 'n derde een, 'n luiperd het uitgekom. 'n leeu, 'n beer en 'n luiperd. En ek wil hê, voor ek vers 7 en 8, nou gaan ons die 4de dier lees, die hoofonderwerp van hierdie aand. Wil ek hê jy moet onthou, wat wil ons vanaand verstaan? Wat wil ons vanaand ontleed? 'n dier met 7 koppe en 10 horings, wat die oorlog voer teen die kerk, wat die hele wêreld volg, wat die valse kerk dra. Goed, kom ons lees nou die belangrike verse. Daarna het ek in 'n naggesig gesien en kyk, daar was 'n 4de dier. Waar die ander met diere vergelykbaar was, 'n leeu, 'n beer en 'n luiperd, kan Daniël nie eens 'n vergelyking kry nie. Hierdie een is net 'n draak, sê die Bybel. 'n 4de dier, vreeslik skrikwekkend en baie sterk. Hy het groot ystertande gehad. Dit het verslind
dit verslind en vermorsel, die oorskot met sy pote vertrap. Dit was verskillend van die vorige diere. Jy moet hierdie informasie onthou, hy was verskillend van die vorige diere, wat voor hom gewees het, en hy het 10 horings gehad. Hierdie vierde dier het hoeveel horings op sy kop gehad? Die dier wat ons moet ontleed is 7 koppe en 10. Ons moet 'n bietjie begin. Die vierde dier, 'n verskriklike een wat alles vermorsel, wat anders het, hoeveel horings op sy kop? 10. Nou vers 8. Terwyl ek op die horings ag gee, waarop gee Daniël nou ag? Op die 10 horings op die vierde dier. Terwyl ek op die horings ag gee, kom daar nou 'n ander horingkie in. Hy's nie deel van die 10 nie, 'n ander een. Hier kom hy. Hy kom staan tussen die 10. En hy het 3 van die vorige horings ontwortel, wortel en tak uitgeruk. Hy sê vir my, as daar 10 horings was, en hier kom 'n kleintjie en hy trek 3 uit, hoeveel bly oor? Wat is die simboliek wat ons moet ontleed vanaand? Die dier met die 7 koppe en sy 10, daar was oorspronklik 10, maar hoeveel het krone behou? Jy gaan dit net hoe verstaan. 3 daarvoor ontwortel. Hierdie horing, en ek wil hê jy moet onthou wat ons in Daniël 7 vers 21 gelees het, hierdie horingkie oorwin heiliges. Het jy dit onthou? Kyk, in hierdie horing was oë soos mense oë, 'n mond wat groot dinge spreek. Ons het nou die gesig klaar. Daniël in sy gesig gesien, die see het gekom, 'n leeu, 'n beer, 'n luiperd, toe 'n verskriklike vierde dier, met 10 horings. Hy kyk toe wat gebeur met die horings, terwyl hy kyk, kom daar 'n ander enetjie om, ontwortel hulle en net 7 bly oor.